dan begin mense jou sien, of dan begin mense jou ken, van jou opstijging, wat is die Afrikaanse woord, jou opstijging trek aandag, en dat is die oor op jou, dan kom daar 'n tyd of 'n jaar in jou lewe, wat jy styg, dan die mense wat gewoon was, hulle kyk jou daarbo, dan kyk hulle nie meer daarbo nie, want jy is nie daar nie, dan soek hulle iemand anders, wat opgaan, sodat die aandag kan samen, araka sendere mosiana, luister die, dan soek hulle iemand anders wat kan opgaan, zodat die aandacht kan op die iemand is. Maar die iemand wat gelenderd, die iemand staat nog steeds. Kom ons gaan. Kom ons gaan. Genesis chapter 46, reading from verse number 1. Oh my God. En Israël het weggetrek met alles wat aan hom behoort, het in die Beersheba gekom. En hy het offerandes gebring aan die God van sy vader Isak. En God het tot Israël gespreek in nagsigting en gesê, Jakob, Jakob. En hy antwoord, hier is ek. Toe sê hy, ek is die God van jou vader. Moenie bevrees wees nie. Sister, nee. Ek wil jou keer, ek hoor jy loop op 'n ander pad. Ek is 45, sorry man. Okay. Sorry everyone, sorry. I apologize for that. Toe kom Josef hom nie langer bewyk nie, voor almal wat by hom gestaan het nie. En hy roep, laat almal van my af weggaan. En daar het iemand by hom gestaan, toe Josef hom aan sy broers bekend gemaakt het. Daarop bars hy in trane uit, sodat die Egyptenare en ook die huis van Farao dit gehoor het. En Josef sê vir sy broers, ek is Josef, leef my vader nog? Maar my broers kon hom nie antwoord nie, want hulle was verskrik voor hom. Verder sê Josef vir sy broers, kom toch nader na my. En toe hulle nader kom, sê hy, ek is jammer broers, Josef vir wie julle na Egypte verkoop het. Maar wees nou nie bedroef nie, en laat daar geen onstemmiging by julle wees, dat julle by hierheen verkoop het nie. Alright, sis, kom ons gaan gou Psalm 118 versie 13. Psalm 118 versie 13. Ek dink ons is reg met Afrikaans, dis nie nodig of dis Engels nie. Ons is reg met Afrikaans, ons almal. Kom ons gaan Psalm 118 versie 13. In the New Living Translation it will say here, my enemies did their best to kill me, but the Lord has rescued me. Jy het my hart gestamp om my te laat val, maar die Here het my gehelp. Vader, Jesus. Herhaal van my weer, sis. Jy het my hart gestamp om my te laat val, maar die Here het my gehelp. Jesus. Vader! I was pushed back, about to fall, but the Lord helped me. Vader, uw woord is geseën. In Jesus' naam, amen. Ons kan sit. Ons ken die verhaal van Joseph en sy broers. Ons ken wat er daar gebeur. Ons ken die gebeurte wat dit gebeur in Genesis chapter 37, ja, waar die broers teen hulle se broer opstaan. Ons ken hoekom, ons gaan nie nou die hele verhaal praat nie. Maar kom ons kom in 37, toe Joseph na sy broers, toe gaan die Bybel sê, toe hulle van ver af sien, toe sê hulle, kyk hierso, hier kom die dromer. En toe beplan hulle om vir Joseph dood te maak. En hulle vat vir Joseph, hulle gooi hom in die put in. Reuben haal vir Joseph uit die put uit. En as jy die betekenis van die naam Reuben kyk, it means behold the sun.
En hy haal die broer uit die put en hulle verkoop hom, ons ken al hierdie dinge. Hulle vat sy oorkleed, hulle maak 'n dier dood, hulle druk hom in die bloed in. Hulle gaan na die vader toe. Hulle sê vir die pa, kyk hierso. Maar hulle het nie geweet nie. Die pa kyk en die pa sê, surely is the coming of my son. En die pa kom, hulle wil in die indruk vir die pa gee dat jou seun is dood gemaak. Ons weet nie waar hy nie. En al wat ons het is dit wat ons het, is die bewys dat hy lewe nie meer nie. Vader, Die Bybel sê hulle maak die lam dood, hulle vat die bloed, hulle druk dit op. Maar hulle het nie geweet wat hulle doen is profeties nie. Want die Bybel sê, kyk, there he comes, dressed in a garment, dipped in the blood. So wat hulle gedoen het was profeties, dat daar is 'n seun wat na Josef sal kom. En die Bybel sê, as jy aflees, as hy, and his name is the word. Wie is die woord? Die Bybel sê, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. So wat hulle gedoen het aan Josef was profeties, maar hulle het dit nie geken nie. Here my sien aanbid hier. Hulle vergeet van Josef. Hulle lewe, die lewe gaan aan. En hulle vergeet van Josef. Van al wat hulle ken, dat Josef bestaan nie meer nie. Hulle verkoop hulle sy eie broer. Die iemand wat jou ondergang beplan is nie iemand, 'n vreemde mens van jou af nie. Maar is die iemand die naby jou, is jou kollega, is jou eie bloedbroer, jou eie suster, wat jou ondergang beplan. Here my siel aanbid. Die Bybel sê, op 'n tyd kom Josef se broers. Hulle gaan soek kos. Waar hulle vandaan kom is nie kos nie. Hulle kom by 'n land. Hier is 'n prime minister. Hulle kom en hulle sê ons het ons gestuur vir kos. Hulle ken nie saam wie praat hulle nie. Vader, Maar hulle se broer het hulle geherken. Jesus, Dat ek is die man wie julle verkoop het. Terwyl hulle besig is om reëlings te maak. Sana, Die Bybel sê, toe kom daar 'n tyd. Toe kan Josef hom nie meer inhou nie. Here my siel aanbid U. Daar is mense wat hulle kan aanhou tot op 'n sekerlike tyd. Daar's mense wat kan pretend hulle is jou lief, maar dan weet hulle soek jou nie. Maar net tot op 'n sekerlike tyd. Dan kan jy se true colors sien. Dan kan jy se karakters sien. 'n Karakter is iets wat jy nie kan wegsteek nie. As jy 'n karakter wegsteek, hy sal kop uitdaag. En Josef kan dit nie meer aanhou nie. Hy sê vir sy broers, ek is Josef, wat julle verkoop het. Hy het net gekort om vir hulle te sê, ek is Josef, julle se broer, wat julle verkoop het. Ek staan nog steeds. Hulle ken nie wat Josef deurgemaak het toe hulle hom verkoop het nie. Hulle ken nie wat Josef deurgemaak het nie. Hulle was nie daar toe Josef in Potifar se huis gekom het nie. Maar kom ek jou sê, die guns van die Here was op Josef se lewe. Toe Josef in Potifar se huis kom, toe sien Potifar iemand vir wie hy kan vertrou met alles wat ek het. En toe Potifar se vrou hom so kyk, toe sien hy, ek kan slaap saam met hierdie man. Maar hierdie jong man het 'n droom gehad. Potifar se vrou, ek het nie 'n probleem om saam met jou te slaap nie. Maar die droom wat ek gehad het, hy laat my nie toe nie, om met jou kan te slaap nie. As ek saam met jou slaap, dan kan er iets gebeur met my droom. So van nou, ek sal moet weghardloop van dit wat jy vir my offer. Jy offer vir my, vir jouself op die skinkbord. Dit is net ek en jy. Ek kan eet, dan veeg my mond af. Maar die probleem is, die droom wat ek gedroom het, dit kan my droom affecteer.
So Potifar se vrou vernomenlik weghardloop and it's for the sake of my dream. Let me talk to young people tonight. There is a time in your life when you must run away for your dream, for your goal. Jy sit nie net op enige tafel nie, want jy het 'n droom. Jy kan sit op 'n tafel met mense wat die droom het nie. Jy kan sit op 'n tafel met mense wat nie goals het nie. Maar iemand met 'n droom, hy sit nie op enige tafel nie, van wat belangrik is sy droom. Jesus. Vader. En die Bijbel sê, Josef hardloop weg, Heilig. maar toe gryp Potifar se vrou sy oorkleed. En toe Potifar aankom, toe sy vrou in trane. En hy vra die vrou, hoekom het jy? Die vrou sê, die ene wat jy vertrou het, die ene wat jy kan met die wit broodjie, hy wou my geverkrag het. Kyk, hy het weggehardloop. Ek het sy oorkleed. Die broers van Josef, hulle was nie daar nie, om te sien wat Josef deurmaak het. Josef word gevat, hy word in die tronk gesit. Daar was 'n rede hoekom hy sy tronk toe gaan. Van Josef was 'n man wat droom. So hy nodig mense wat droom. En die mense wat droom is in die tronk. En hulle nodig vir Josef. Here my sien aan bid. Die probleem is dat ons wil hê die Here moet ons sien, maar ons kyk nie ons location nie. Kan ek met iemand praat? Ek kom van die plaas af en ek verstaan, jy kan 'n zak vat, 'n powerful zak, dan vang jy die zak, dan sê jy hom in die verkeerde grond, en 'n unproductive soil, die zak sal nie groei nie. Jy kan hom nat maak, maar hy sal nie groei nie, want die grond is onvrugbaar. Die probleem, ons wil hê die Here moet ons sien, ons verwag deurbrake, maar door location. Vader. Jesus. Hy sê vir Abraham, I want you to get out of Haran. I want to bless you. I want to make you into a great nation. But Haran is not the right place. Haran was the right place for your father, Terah, but not for you. Get out of your home country. Get out of your family. Jesus. Vader. En die Bijbel sê, toe Josef in die tronk is, Potifar, jy het my by die regte plek gebring. Van hier is mense wat droom, en ek kan hulle help met hulle se drome. Jy wil verkeerde mense help. Dis ook so getuienis. Ek sê altyd, dis ook so getuienis. Jy het 'n powerful testimony, maar die probleem is, jy wil dit elke Sondag share vir die mense in die kerk in. En die mense is al so moeg vir die getuienis. Nie die getuienis het nie die waarde verloor nie. Die probleem is, jy getuig vir die verkeerde mense. Van as jy opstaan en ken hulle alweer krap hulle mekaar. Maar daar buitekant is mense wat hierdie getuienis se siele kan red. Daar buitekant is mense wat hierdie getuienis kan 'n verskil maak. Naar your location. Ai, Vader. Sana. Josef is in die tronk. Hy's uit. Kom ek maak die lang storie kort. Joseph is in charge. He's the prime minister. Hy is in beheer. Dieselfde man wat alles deurgemaak het. Die mense hulle wil sekerlike goeie se jump in die lewe. Wat hulle voorberei waar hulle wil na toe gaan. Vra vir ons wat in ministry is. Sana. Die tronk, die put, het vir Josef voorberei to be a prime minister. Hy kon dit nie dodge nie. Hy moes in die put gaan. Hy moes in Potifar se paleis gewees het. Hy moes in die tronk gewees het, sodat hy kan die prime minister nou word. En hy kon
En hy moes toe nou oopmaak. Maar hy kan nie voor elke iemand oopmaak nie. Die Bybel sê, hy sit eers die ander se uit. Die rede waarom jou wond nie kan gesond raak nie, jy maak hom oop vir elke tweede persoon wat jy kry. Die dokter het jou gesê, smeer vast dit, smeer salf, hou dit toe, sodat het nie wind kan kry nie. Maak dit net oop wanneer jy dit weer vast, dan smeer jy salf, dan draai jy toe. Jesus. Vader. Hey, gehoor, was ons amper dood. Kyk. Ja, ek sê jy. Hey, gehoor. Kyk net. Los que Sê van hoe gaan my wond. Praat. Sê nou van my moet hom wys. Sê my moet hom wys. Kyk. Die Bybel sê, en Joseph vra hulle om uit die vertrek uit te gaan. Want daar is iets wat hy wil oopmaak. En die wat hy wil oopmaak, is nie vir julle nie, maar is vir my broers. Die probleem, dat alles van jou in die straat lê, jy maak dit oop met elke persoon. Jy sê elke persoon, wat jy deurmaak. Daar is mense, jy moet huil. As jy hoor hulle kom, dan moet jy smile. Tot jou vyand, as jy jou sien, alle die gehuil, jy moet smile. Soos ek weggaan van jou af, moet hy sê, ek verstaan nie die ene nie. Ek weet wat het gebeur, maar hy smile nog steeds. Kosiano, smiling through the storm. As jy jou sekere plek gaan, dan sak jy maar weer aan mekaar. Maar as jy uitkom, dan hou jy jou sterk. Dan verwonder hulle, hoe kry jy dit reg? Ons ken jou man het jou gelos, maar jy staan nog steeds. Ons ken jy stuur 'n egskeiding, maar jy staan nog steeds. Ons ken jy was verloof, maar nie getrou nie, maar jy staan nog steeds. Ons ken jy het 'n kind gekry en die paai jou afgestry, maar jy staan nog steeds. Jesus. Vader. Tell your neighbor, I am still standing. Come on, give your neighbor a high five and say, I'm still standing. I am still standing. The devil is a liar. The devil is a liar. I will not die now. I will not die now. I am still standing. I am still standing. Ek sta nog steeds. Ek sta nog steeds. Glory. Is December. Ek heb nie werk nie. Ek heb nie geld nie. Maar ek sta nog steeds. Come 2025. Ek sal nog steeds staan. I am still standing. Daar is tye wanneer mense ken wat hier jy gaan. Daar is tye wanneer mense ken wat het met jou gebeur. En dan verwag hulle, jy moet aan mekaar val. Nee. Nee my broer, nee my suster. Staan op, al val jy. Staan op en skud jou af. En beweeg aan. En beweeg aan. Jy is die operasie wat baie mense doodgemaak het, maar jy staan nog steeds. You are still standing. Kan jy nie sien, is die hand van die Here nie. Kan jy nie sien nie, is die genade van die Here nie. Kan jy nie sien nie. Jesus.
se broers. Toe Joseph aan sy broers sê, I am Joseph. Toe die manne sprakeloos. Die Bybel sê hulle kon nie praat nie. Joseph het geween. En die wat buite was kon hoor hoe ween die man hier binnekant van sy eie broers wat om sy ondergang beplan het. Sy eie broers is verbas dat hy nog steeds staan. Ons sê Psalm 118 versie 13, sy het my hart gestamp om my te laat val, maar die Here. Toe hulle jou stamp, toe sê hulle nee, kom ons stap weg, ons is seker dat jy het geval, maar het nie geken nie, die Here het hom opgetel. Here my siel aanbid, hulle het jou hart gestamp om jou te laat val. En hulle stamp nie net aan buitekant nie, hulle stamp tot in die huis van die Here ook, want hulle wil seker maak, die val in die genade, maar die hand van die Here het jou uitgehelp. Hulle wil jou uitwerk, by jou company waar jy werk, hulle wil jou uitwerk, by die department, maar die hand van die Here is oor jou. Hulle het jou hart gestamp om jou te laat val, maar die Here het jou gehelp. Die Here jou gehelp. Dan het vertaling sê, my enemies almost killed me, but the Lord has helped me. Hulle het jou ingegooi, toe ken jy nie. Toe verwag hulle, toe jy klaar geëet het, toe moes jy neerval. Maar tot paar dae toe sien hulle, jy staan nog steeds. Die Here het jou gehelp. En dit wat jou moet doodgemaak het jou eerder vetter gemaak. En hulle kan nie verstaan nie. Hoe kry jy dit reg? Die Here het jou gehelp. Die vyand het gekom, toe slaap jy, toe kom die vyand, toe sit hy sy strik, hy het geld betaal, toe sit hy die strik, by jou hek, toe met die stroop jou slaan. Oh Here, toe kom die skrif, wat sê, aanloop jy op die slange, aanloop jy op die skorpioene, hulle sal jou niks maak nie. Wanneer hoor hulle die stroom gekry? Hulle verwag wanneer sleep jy nog, maar hulle sien jy loop nog. Hulle sien jy loop nog. Here my siel aanbid, hulle sien jy loop nog. Hulle kan nie verstaan nie. Die hand van die Here het jou gehelp. Jesus. Hulle het jou hart gebreek. Hulle het jou hart gebreek, jy het gevind. Toe voel jy ook, hier gaan ek dood, my hart is gebreek. Maar toe vergeet hulle wat sê die skrif. God is nou aan die wat gebroken van hart is. Toe hulle jou hart breek, toe trek jou gebreekte hart die teenwoordigheid van God. Toen het jou hart gebreek. Kom op maak saam met die demonstratie. En jou kinderen gekom van die straat wat jy seer gekry. Dan kom my kind, dan bloei jou kind sy hand. Wat is om my? Dan ben jy kind. Maak jy hom toe. Dan wil hy kind weer, nadat hy pijn weg is. Jy is bezig in die huis. Dan wil die kind graag nog weer op speel. Maar jy wil nie hee. Die kind moet ver gaan speel van. Die mense hoor my nie. En elke keer wil jy weet, Hans, waar is jy? Nee, sê mama. Oké, jy moet nie uitgaan hoor. Ja, ma. En as ek die kind raak stil, dan los jy dit wat jy mee bezig is. Dan gaan loer jy. Nee, jy wil hom net sien, Oh, jy sê nie. Oké, jy sê nie. As hy kan omkijk, dan sien jy jou sê, ek wil net gekeken waar jy is right. Dan gaan jy nou weer aan met jou ver. Die mense hoor my nie. Wanneer jy 'n wond het, God voel so oor jou. God voel so oor jou. En het jou seer gemaak. Jy dra die wond. God voel so oor jou. Elke keer een loer is so dat sy Hans, is your
gedisappoint toe gaan celebrate hulle. Hulle het jou alles gebeloof. En toe stel hulle jou teleur. En dat jy hartseer, jou hart is gebreek. En elke keer, dan kom God net, dan kom kyk. Die seer. Kas is so really. Yipheba lehohela uting banta temudimo. Avond trek die teenwoordigheid van God. Jy het my hart gestamp om my te laat val. 2024 luister. Jy het my hart gestamp om my te laat val. 2024 as het volgens jou was, dan wou jy nie gehad dat ek ons 2025 sien. Maar ek is jammer. Ek is jammer. I am smelling 2025. I am smelling 2025. I will be one of those who will cross over. Ek sal ook sê, it was not easy, but I made it. Dit was nie makkelijk hier, maar ek het het gemak. Dit was nie makkelijk hier, maar ek het het gemak. Hey, my vijande. Micha 7 versie 8. Don't gloat over me, my enemies. Though I sit in the darkness, the Lord will be my lamp. Dan gaan we verder en zeggen, al het het geval, ik zal veel opstaan. Jesus. Jouw hart was gebreek toen je niet uit werk gekregen hebt. Jy was zo teleurgesteld. Jy het gevoel die hemel kan, die wereld kan opvang, laat jy inval. Maar toen kwam die Here. Toen zei jy is teleurgesteld van die positie wat jy nie gekregen hebt. Maar ek het groot dinge van jou instoren. Staan op en word verlig. Van jou lig het gekom. Daar is nasies wat in die donkerte sal sit. Daar is nasies wat die donkerte sal toemaak. Maar oor jou. Kan ek met iemand praat, wat maak dat? Kan ek met iemand praat wat jy budget het vir December nie? Woe! Here my siel aanbid. Kan ek met iemand praat? Wat as alle mense trollies gaan stoot en Shoprite en Pick n Pay, dan moet jy maar bij my vriend gaan en die tikkielijn gaan koop, want jy het nie 'n begroting nie vir die festive season nie. Maar kom ek jou sê, God het planne met jou lewe en die spanne. Wees gelukkig. Wanneer mense wanneer hulle in hulle sy seisoen beweeg, wees gelukkig vir hulle. Klap hande vir hulle. En vir hulle kom ek praat met jou. Miskien is jy hier vanavond, jy sien die tent is vol. Jy kom 3 weke uit die tent en daar was die mense nie. Daar is mense wat beweeg en hulle is 'n seisoen. Wees gelukkig vir hulle. Klap hande vir hulle. En vra die Here, as my seisoen aangebreek het, laat hulle nie toer nie. Here, as my seisoen aangebreek het, ek het vriende gehad. Toe hulle in hulle sy seisoen beweeg, kom die man na my toe. Sê Hans, het 'n nuwe kar gekoop. Alle man, sy vrou se anniversary. Ek het eens die kos in my huis, ek is nog nie getroud nie. En man sê vir my, joh, en nou dag my vrou se anniversary. Toe koop ek my vrou so 'n cheap ring. Een cheap ringetje gekocht. Zo 30.000 rand. En als ik net denk, ik is kos in mij. Die man zegt, zijn vrouw een cheap ring gekocht. Van 30.000 rand. Hij was in zijn seizoen.
Hy was in sy seisoen. Kan ek met mense praat wat in hulle sy seisoen is, maar wat tyd het om te speel? You are going to regret it. Want jy is nou in jou seisoen en jy sal nie vir ewig nie. Hans Ouman, jy is in jou seisoen en daar is Hans Oumanse wat nog aankom. Daar is evangeliste wat die Here nog kom gebruik. Meer as Hans Ouman is my seisoen en ek moet alles doen aan my seisoen. Sana! Vir die Here. Daar is mense, kom ons sit ons neer, maak klaar. Kom ons sit ons. Daar is mense, as dit die seisoen is om te saai, dan saai hulle nie. Dan sê hulle die ding werk nie. En as die wat gesaai het, as hulle gaan oes, dan convince dit nou eerste vir die wat nie kon gesaai het, hy keer nie. Kan ek dieper gaan? Dan gaan hulle na dieselfde grond toe, wat die gesaai het, en hulle gaan oes. Maar die seisoen verskil. Jesus. Hulle gaan na die regte grond toe, met die verkeerde seisoen. Is die oes seisoen, en nie die saai seisoen nie. Psalm 126, 5 en 6, hy sê, die wat in trane saai. As dit gesaai word, saai. Daar is mense, hulle bid aan God vir die saad. Hulle bid aan God vir die oes. As God antwoord met die saad. En die oes is in die saad. En God wil hê jy moet net plant. Dan dit wat jy gekry het, gevra het in die gebed, dan sal jy dit kry. Die mense hoor my nie. Wanneer jy bid vir die saad, vir die oes, dan sê God, bring op jou deel, ek gaan jy die saad gee. Vat die saad en gaan saai. En daar is mense, as hulle die saad kry, dan eet hulle die saad op, dan verwag hulle nog die oes. Maar jy eet die saad met die oes. Daar's mense wat mooi vet is van die saad. Daar's mense wat glans van die saad. En hulle wag vir die oes. Nee broer, nee suster, stellig nie. Van die saad. Glorie! Die ene wat die pastoor voor gebid het, die Here toets jou net. As jy nie gewerk nie, dan gee die Here jou werk van 5.000 rand. Nee, hy toets jou net. Hy wil net kyk as jy betroop. Maar hy 5.000. Hy het 10.000 salaris vir jou. Maar hy wil jou toets. Dan sê die Bybel, die wat in die geringste kan vertrou word, hulle kwalifiseer vir meer. Maar die wat ontrou is, in die geringste, sal ook ontrou is. Die 5.000 was een toets. Jy kry die salaris van 5.000, jy loop nie vir recht kerkie, jy is altyd bezig, jy kom nie by die biduur uit, jy is altyd bezig, 5.000. En die 5.000 ook, hy kan jou nie dra nie, want hy is te dier. Kan jy nie sien die pijn hoe hoor jy plat toe? Ai, Vader! Sana! Kan jy nie sien nie? Maar God het een salaris vir jou, maar hy wil het, hy kan nie jou toets. Jy die karakter, jou rechte karakter jy weggesteek toe jy niks gehad het. Nou dat jy iets het, nou kom die rechte karakter aan. Die karakter wat jy weggesteek het, nou kom jy na vore. Die hele tijd dat jy nie een probleem gehad toe hulle praat van geld, want jy nie gewerkt het. Nou dat jy werk, nou hulle praat van geld in die kerk, nou het jy een probleem. Dat die kerk word net van geld gepraat. Sana!
Wie die kerk praat net van geld. Toe jy nie gewerk het, toe is dit 'n probleem. Dan is hier Nou dat mekaar. jy werk, is dit 'n probleem. Jy wil nie die language hoor nie. Jesus. I am still standing. Ek staan nog steeds. Hier is mense wat teen troebel water is. 2024. En ons dank die Here dat die staan nog steeds. Daar is huise van ouers se verloorde. Toe sê ons vir kyk wat sal word van my kinders. Maar toe staan jy nog steeds. Here my siel en bid U. Hulle gaan verby om te kyk. Wat gaan aan in die huis? Want die iemand wat gestaan het vir die huis is nie meer nie. Maar hulle sien die huis. Kan ek wel openbaring gee, dan geef die mic af. Kan ek wel openbaring gee, dan geef die mic af. Daar is ouers, apostel Hugo, wat dinge gedoen het aan die koninkryk van God. En hulle het nog nooit die benefit van dit gekry nie. En hulle het gesterwe. Maar hulle is 'n nageslag. Gemaakt het. Hulle het alles naar die graf toe. Sonder om die results te zien. Die vijand valt voor Job aan. Maar het is laat om voor Job aan te vallen. Job se kinders op party gehouden. Hierna geskitterd. Dan staan Job op. Vat hy 'n offer naar die altaar toe. Hy sê, daar het my kinders gesondig. Teenoor die Here. Dan vat hy die offer. Dan los hy weer by die altaar. Die vijand, hy moes vir Job daar gekeer het. Dat hy nie die offer naar die altaar toe vat nie. Van Job het geoffer. Van Job 42, van vers 10 af. En die Bijbel sê, en God het vir Job geseën, twice as much as he had. Daar is kinders wat in die guns van die Here sien, hulle bid nie, hulle vas nie, hulle lewe in die wêreld. Daar is dan, hulle sien in die guns van die Here, maar hulle ken nie hoekom nie. Maar kom het ons sê van hen, daar is 'n ma, daar is 'n pa van jou, wat 'n offer gemaak het. Hy het hom toegelê voor die Here. Hy het alles wat hy gehad het, het hy afgestaan. Hy het dit vir die Here gegee. En vandag het jy die benefits. Here my siel en bid U. Jy gaan na onderhoud toe. Dankie, Here. Daar is mense wat naar diezelfde onderhoud toe gaan. Hulle het gebid, hulle het gevas. Die anderen kom van hulle se sango mas af. En sango was hulle in die bad ingesit. Hulle het hulle goede gegee. Hulle gaan sê jy daar kom. Dit is wat jy moet doen. Spoeg net so rond. Jy sal die werk kry. Dan kom jy het niks gedoen nie. Dan kom jy in die interview. Dan gaan jy morgen wat jy gaan bel. En dan gaan sê kom jy die werk gekry. Hoe krijg je dit recht? Dat is een offer wat gemaakt is wat je niet van bewust was. Door ma, door pa, door opa groeitje. Hij heeft een offer gemaakt voor zijn nageslacht. Die goedheid wat je vandaag doet, zal één dag voor jou nageslacht benefit. Die tafel is gedekt, dat moet geëerd worden. Die koningsvrouw, is daar niemand oor in die huis van Jonathan. Zodat ik aan mijn guns bewijs. Is die Jonathan zijn kinders wat iets goed gedoen het. Is Jonathan, wat is die voor hem gedoen? Het is gedoen voor zijn nageslacht. Hij is niet daar is iemand, hij is een Siba. Daar is iemand, hij is een Lodiba. Hij is gebrekkelijk, hij kan niet lopen. Hij heeft dit gevraagd, meer gevraagd. Is daar niet iemand oor in is? Hulle disqualify hom klaar.
En het disqualifying kan sê nee, kan nie loop, hy's krippel. En altyd sy voete. Hy het dit gevra, nie gevra. Is daar iemand oor? Mephibosheth is een Lodiba. Lodiba beteken een plek van verlangte. En die koning sê, oké, en hoor julle, maar ons kan nie sit en gaan met die tafel as hy nog eens nie. Laat hy kom. Mephibosheth kom. Hier kom Mephibosheth. Die koning wacht van Mephibosheth. Die koning kan nie eet, hy wacht van Mephibosheth. Wat het Mephibosheth gedoen? Mephibosheth het niks gedoen nie. Was sy pa Jonathan. Die pa Jonathan het sy oor by sy pa se mond gehou. Daar kry information. Dan gaan hy oma sê vir David, morgenoggend 5:00 staat hulle neer teen maar 3 moet jy opstaan. Mephibosheth het niks gedoen nie, maar dan jou pa Jonathan wat vir jou iets gedoen het. Ek weet dat ouers wat offers maak van sy kinders, alhoewel sy kinders so ronges teen hulle ouers en het doen niks nie. Maar kom ek jou sê, die man, die pa, wat jy nie respecteer nie, daar is 'n offer wat jy doen. En alles is nie meer daar nie. Daar is dinge wat Hans Ouman gedoen het, alles is nie meer daar nie. Daar sal eendag sal het gevra word, waar is Hans Ouman se kinders? Alles Hans Ouman nie daar nie. Waar is Hans Ouman? Ek lewe sy vrou nog. Waar is hulle? Kan jy, ek hoor van Hans Ouman. Ek hoor van die giant. Ek hoor van die man van die Here, wat die Here so gebruik het. Maar is daar iemand wat ek net kan guns of is. Ek sien hoe kom op een van my kinders af, of op een van my agterkleinkinders. Hy sê, die is een van hulle. Die kind het niks gemaakt, maar Hans het iets gedoen. Wat sê jy nou? Galatiërs 6:7 sê, God cannot be mocked. God kan nie gespot word. Dit wat jy sê jy doen. Sana! Hier is kinders wat dit maak, want hulle weet ook self wat het niks gedoen het. Jy sê lucky. Maar jou ma wat in die graf is, jou pa wat in die graf is, het iets gedoen. Hy het die Here gedien. Hy het sy laste geld gebring na die huis van die Here toe. En wie benefit vandag? Jy benefit. Hier is ouers hierso, want hulle is ouers vir die Here gedien het. Vandag, julle loop met die genade van God, as wat julle se ouers gedoen het. My oudste seun is in die wêreld. Hulle bel my en sê vir my, jou kind het afgeval van die bakkie af. Dronk. Hy sê het afgeval. En ek wil net weet, hoe gaan dit nou? Hulle sê vir my, is alright. Hy wil die dokter toe, maar hy wil die hospitaal toe gaan. Ek stuur julle my foto's, ek wil ry. Hulle sê vir my, relax. Ek gaan 'n bietjie terug. Hey, dierbaar wat julle weet nie. Ek gaan terug, ek sê vir die Here, dit wat ek vir my geoffer vir die evangelie. My kinders kan nie sterwe sonder hulle nie die Here ken. Ouers, kom pastore, as julle se kinders nie die Here dien nie, en die kerk deel julle oor. Alle apostels se kinders swanger geraak. Toe sit ek as ek toe sê die apostel vir my, die kerk trek my oor die kolle. Die kerk trek my oor die kolle, omdat my kind swanger geraak het. Ek gaan nou nie sê wat ek hy pastoors gesê, want ek het 'n ding wat ek stryd praat. Kom ek praat nie. Kom ek sê nie wat ek hy apostel gesê het. As onkundig, as ek jou oordeel vir jou kind se ongeregtigheid, watter leier sal nie verlang sy kind moet die Here dien soos wat die Here dien? Hoe deel ek jou oor omdat jou kind 'n verkeerde pad gevat? Daar is leiers wat hulle op dig sit, omdat hulle se kinders gaan maak en op die kind. Daar is leiers wat hulle wil op dig sit, omdat hulle se kinders so dronk word. Hoe kry jy dit reg?
skrif gebruik en sê, jy moet kan jou huis goed regeer. Jy het jou kinders goed opgevoed. En as hulle verkeerde baie vat, wat moet jy doen? Moet jy los om die Here te dien? Van jou kinders lewe in sonde. As jy kerk toe gaan, dan kom hulle van die skitplekke af. Dronk. Moet jy die Here los? Maar die hoe sê mense, ungodly life wat my kinders se lewe, ongoddelike lewe wat my kinders se lewe push my harder om die Here te dien. Die duiwel dink hy gebruik jou kinders om jou seer te maak. Kan ek mag nou vir 'n rag dan. Ek weet ek sê nog 'n paar keer vir die laaste man. Wanneer jy 'n lemoen het, al maak jy maar geikie, die sap sal nie uitloop nie. Tot jy jy moet die lemoen. Daar is van ons pastoor wat die drukking nodig het, sodat die salwing kan loop. Ja. Daar is van ons wat die drukking nodig het. Ons function well in die drukking. Ons doen dit goed in die drukking. Ons gaan kerk toe, al wil ons die Bybel oopmaak om voorberei vir 'n boodskap. Ons kan nie voorberei nie, want die drukking is groot. Maar kom ek jou sê, as ons die mic vat, as ons op die pulpit staan, dan sal jy sweer, die man het gebid vir die boodskap. Nee, stellig nie, die drukking. Jy bid vir die Here, dat hy met die drukking wegvat. Maar wat mag God? Hy sit nog 'n bietjie by. Want hy weet, wanneer jy druk het, dan doen jy goed. Nog 'n bietjie drukking. Die moeder in die kraamsaal, sy voel die pyn, maar die nurse en die dokters, hulle sê druk. Jy voel die pyn, jy voel jou laste asem kan uit, maar die nurse sê, druk nog 'n bietjie, jy nodig nog net 'n bietjie druk. Laat hulle nog druk sit. Jesus! As mense wat dit goed doen nie. Hulle doen nie goed, hulle function nie well nie. As hulle nie onder druk is. Ai. Afas. As jy met die rivier ry daar. Oor die allemaal die dam, jy hoef nie die vis dood te maak nie. Laat leem nie, hy sal self doodgaan. Van die vis is nie in die element wat jy gecreëerd is om te wees. Daar is mense wat doodgaan sonder druk. Daar is mense wat die drukking by die kruis hou. Daar is mense wat 'n rede het om te bid. Daar is mense wat 'n rede het om te gaan vas. Daar is mense, hulle het 'n rede van die drukking. Jy het my hart gestamp om my te laat val, maar die Here het my uitgehelp.
iemand praat. Die wat jou gestamp het om jou te laat val toe die Here jou eedel, moet niks teen hulle doen. Geef my water, geef my water. As my hemma my gestamp is om my te laat val, dan help die Here my uit. Dan bid ek vir die Here. Ja. As ek Here vra, koue bonna kwa water. Hy moet ijskoud is, Here, asseblief, ek bid vir hy water. Dan gee die Here my die water. Maar dan stuur hy die water met die iemand wat ek ken, het my hart gestamp om my te laat val. Van die water. Jesus. Dan ken ek my hemma het my gestamp om my te laat val. Maar God gebruik vir my hemma as die transport. Om te bring waarvoor ek gebid het. Dan kom apostel my hemma met die water. Om vir my te kom gee. Hy sê, ek soek jou water. Ek soek jou water. Ek soek jou water. Ek doe as ek soek water. Maar ek reject. Ek wat die transport dra en ek nodig dit. Ek soek nie die transport nie. Ek sal het nie vat nie, want is my hemma wat het doen. En my hemma het my gestamp om my hart te Halleluja! Wie jou gestamp het, vergewe die persoon. Want die Here kan die persoon gebruik. As een transport. Die water samen die transport. Verstaan nie man, sien maar samen die. Die transport samen die water. Die vir 3 jaar gebid. Kan ek met iemand praat? Maar die keer wat jou afgestamp het om die te laat val. Want die Here kom gebruik met iemand. Die afgestamp om die te laat val. Vergewe die mense wat jou seer gemaak het, wat eers nie jammer is nie. Die man wat jou kind gegee het, jou net so gelos het, vergewe hom. As hy kom en hy sê wat sy kind sien. Jy soek die man nie, wat jou die kind gegee het die van die pyn wat hy aan jou gedoen het. Jy soek hom nie, maar jy hou sy kind elke keer. Jy het sy bloed. Geef vir mama 'n drukkie, soen vir mama. En elke keer dat jy die kind soen, soen jy kind se pa. As jy die kind 'n drukkie gee, dan vang jy sy pa. Vergewe. Hulle het jou leed aangedoen, maar die Here het jou gehelp. Glory. I am still standing. Ek staan nog steeds. Jesus. Die pyn en die lyding wat ek deurgemaak het my nie vernietig nie. Ek staan nog steeds. I am still standing. I am still standing. Ek wil met iemand bid vanaand. Die veld toch is net hier, omdat Steenkamp net het om te doen.
Maar hy sê, jy hom laaste week gehoor het, met interview op die radio, toe sê hy, is vir mense wat deur 'n moeilike jaar gekom het, maar wat nog staan. Daar is iemand wat die hele jaar werk gesoek het. Het die werk gekry nie. Hy wil sy familie support, maar hy kry nie werk nie. En as ons omkyk, as sien ons iemand wat nie wil werk nie. Daar's mense wat ons oordeel, maar ons ken nie wat sy effort sit hulle in. As ons preek van Samson, as ons en deel ons van Samson oor, hoe die vir Delilah gesê waar sy krag. Maar ken ons, die man het ook al 'n tyd toe verlei die vrou. Dit was misleading dan. En as ons praat oor ons oordeel, ons sê, hy het geheim werk. Maar ken jy 3 keer, 4 keer omtrent, het die vrou aan 'n pad toegestuur. Tot by 'n punt wat hy nie meer kon. Daar is mense wat ons oordeel. Die wil die werk, ken jy hoeveel CV's stuur hy mense? Ken jy hoeveel aansoeke doen hy mense online? Ken jy hoeveel onderhoude hy mense al naartoe gegaan? As net dat hy sit die alles op social media soos jy nie. Maar as jy kyk, hy sê, kyk, hulle wil nie werk. Jy het haar gestaan om my te laat val. Maar die Here het my uitgehelp. Joseph sê vir sy broers, I am Joseph, whom you sold. Toe kan hulle nie praat nie. Daar is mense wat jou afgeskryf het. Die dag as jy af verby gaan, hulle gaan so. As jy af verby gaan, as jy af verby ry, hulle kyk so. Hy lyk soos, dit kan nie wees. Dit lyk soos, hy kan nie wees. Waarom het ek vroeger gesê, wanneer die Here ander mense optel, wees gelukkig. Jou dag sal kom. Imini is aan haar koe. Jou dag sal kom. Glory. Jy kan nie nou paint koop soos hulle nou paint koop en paint nie. Ek weet hoe like ons swart mense in December paint nie. Vader. Ek weet nie wat nou kom doen. As hulle die vensters uithaal, wat hulle sommer daar neer sit, aluminium vensters sit, wees gelukkig vir hulle. As hulle so paint en alles doen, wees gelukkig vir hulle. Sana! Ek wil iemand amper advies gegee het aan ons straat waar ek bly, maar toe dink ek sal in die moeilikheid kom. Die iemand al groot vensters uit. Ja, sommige vensters wat van rypaal af na rypaal toe. Al sê hulle uitbrei. Hy staalvenster al uit. En hulle gaan sit aluminium vensters en net so klein is. Net so. Hoekom jy nie gewag tot jy kan afford om so groot te sit? Nou as jy verby gaan, dan lyk dit is by jou toilet hierso. Glory. Ek gee die voorreis dat ek nou die toilet is van die klein venstertjie wat jy moet maak. As aluminium. Hoekom jy nie maar gewag tot dit kom? Yes. Wees gelukkig van ander mense. Daar's mense wat jy moet van hulle afleer en nie kompeteer teen hulle. Daar's mense wat ek leer. Toe ek hier kom toe sit en kyk op wat kan ek leer? As ek by my teen kom, kan ons op weet. En ek is so blij my span is hier. Volgende jaar as ons dit moet sê, jy sien dat my steenkamp sit in. Kan ons met die so maak. Kom, ek leer elke dag. Kan ons op onze voeten staan? Kan die mensen wat social media like, soos ek like social media, maar ek sit nie alles op nie. Dus kom sê julle, ek het een media team. Ons wat so media like, vanavond op die status,
vanavond op jou Facebook. Sê net daar zo, I am still standing. Ga naar je gallery toe. Ga naar je gallery toe. Ga naar je gallery toe. Ga zoeken op beste foto. Dan post je. Dan zeg je, I am still standing. Rakatos. Ribabanda. I am still standing. External steeds. External steeds. Or you gotta say 2024, I'm still standing. 2024, ik sta nog. Ik sta nog. Dank je Heer voor die veldtocht. Ik dank de Heer voor die veldtocht. Ik dank de Heer voor die veldtocht. Van ik ga zo, maar ik sta nog steeds. Ik dank de Heer voor die veldtocht. Ik weet niet van jou niet. Ik is dankbaar voor die Heer voor die veldtocht. Omdat ik nog sta. Dat was de punt wat ik van hem opgegeven heb. Het is menselijk wat je komt bij je punt. Dan voel je, ik kan maar opgeven. Maar ik dank de Heer dat ik sta nog steeds. I've been through so many storms. I've been through so many tears. But I'm still standing. Ik sta nog steeds. Ik weet niet van jou, maar ik sta nog steeds. Doe huwelijk vast op je rood. Maar die staat nog steeds. Die is uit die werkheid. Maar die staat nog steeds. Die finisher van Canada's finishers kom halen. Maar die staat nog steeds. Die is gedemoot bij die werk. Maar die staat nog steeds. Die bang je die kaart gevaard. Maar die staat nog steeds. Hier mijn ziel en puttie. Die heeft gefaald in die genade van die Heer. Maar die is nog steeds op een post, die is nog around. Is nog niet voorbij, nee. Is nog niet voorbij, nee. Al loopt die starig. Die staat nog steeds. Al staan die, maar die kan niet stilstaan, nee. Die vindt in die storms. Ons dank die Heer. Dat je nog staat. Dat je nog staat. Daar is mensen. Als ze opstaan in de morgen in de vast en hulle gaan daar uit, die sal nie sê dat probleem nie. Daar is mensen zoals Hans Oman goed, wat weier om te lyk soos hulle se probleme. Ons trek vir ons mooi aan, ons vas, ons trek mooi aan. En soos dat sien, dan lyk ons mensen wat die probleme het. Maar ons weier om te lyk soos onze probleme. Kan ek saam met iemand bid vanavond? Wat sê hy? I'm still standing. Al kom jy slinger na die hier na vore toe, solank jy staan nog. Solank jy staan nog. Solank jy staan nog. Kan ek saam met iemand bid wat sê, ek staan nog steeds. Dankie vir die tent. Dankie vir die tent. Wat my kom laat onthou dat jy staan nog steeds. Kan ek saam met iemand bid? Kan ek saam met iemand bid? Kom, moenie kyk, moenie rondkyk, kom. Kom. Laat hy kinders net pak maak daar asseblief. Laat hy kindertjies net pak maak daar. Kom. Ek wil saam met iemand bid. Ek wil saam met 'n leier bid wat sy kerk leeg geloop het. Wat die mense jou verlos het. Toe sê net jy moet voor hê. Ek wil saam met 'n jong broer bid. Ek wil saam met 'n jong suster bid. Ek wag vir u, wat bid. Dankie vir die mense wat gekom het. Dankie vir die mense wat gekom het. Jy weet, jy moet die voorgestaan het. Maar wat sal er gesê word? As jy gesien word by die altaar. Daar is mense wat sit met geheime. Van hulle het nog nie iemand gekry wat hulle vertrou nie. En hulle dra hy wond. Ons dank die Here dat jy nog steeds staan. Ons dank die Here
Die Here het my hiernatoe gestuur en ek dank die Here vir sy genade deur die leierskap van ons dierbare apostel Oman, sy raad en almal. Ek het 'n groot probleem. Ek werk in diamant in agriculture, land reform and rural development en dit gaan baie swaar met my. Op so 'n stadium wat ek voel ek wil by die huis sit. My vrou het met my gepraat en gesê moenie. Ek het trek deur gegaan. My kar staan by die huis, ek kan niks doen nie. Ek is by 'n begrafnisdiens en ek ontmoet vir apostel Setley. En hy vra vir my, waar is jou kar, Bishop? Ek sê, my kar is by die huis. Ek het geldprobleme, ek kan nie tyres koop nie. En hy sê vir my, oké, gee my net kans, ek gaan vir jou tyres bring. En die man van die Here hou sy voort. Ek het agter hom aan gaan loop. En hy bring die tyres en sy vrou. Prys die Here. En hy gee vir my 4 tyres. En hy sê vir my, hier is hulle. Ek vra, hoeveel gaan ek betaal? Hy sê, nee, moenie worry nie. Ek het gedink, jy moet R200 gee vir R100. Nee, los. Vat die tyres. En ek en my vrou vat die tyres weg, eergister. En ons gaan sit die tyres op. Die manne wat weet hoe het mekaar gestaan, kan getuig, apostel, die man van die Here staan hier. Maseman, daar staan hy. Hy weet hoeveel probleme het ek met die kar gehad, dat ek my gevra het, is my kar dan getoor. Wat gaan anders ek met die kar ry, dan gaan dit so aan. Ek kan niks regpak nie. Maar toe die man van die Here en sy vrou instap by my huis, toe verander die hele atmosfeer. En my kar ry soos ek ken, hoe ek my kar gekoop het. En ek wil vir hierdie tent tabernakel sê, die Here gaan nooit vir jou, vir Hebreërs 13:5, gaan jou nooit verlaat nie. Hy gaan nooit vir jou weggooi nie. Die Here weet wat jy vir hom gedoen het. En my emma declare met my vrou en my kinders afwesig, dat van my fonds wil ek nie meer dit werk nie. My vrou sal die koevert, die geld moet insit, en op uit van waar bly die man van die Here, en gaan gee die man van die Here. Want dit is my begeerte. Want die Here het my geseën, geweldig met my vrou en my kinders. En die duiwel is nie tevrede nie. Maar ek dank hierdie teen van vanaand. Die Here het my opgetel. Dankie man van God. Daar is iemand waar hy getuienis nodig gehad. Daar is iemand. Daar is iemand waar hy getuienis nodig gehad het. Dit moes hier gedeel gewas het. Iemand het dit nodig. Maak jou oor toesteek door hallo. Vader, U wat in die hemel is, U ken elke persoon wat hier staan. U ken hulle, even the number of their hair on their head. Here, U ken dit. Vader, ek bid in die naam van Jesus. Hulle hoef nie van my te sê wat hulle deurmaak en hoekom hulle hier staan nie. Want daar is 'n God wat alreeds ken. Ek wil nou bid, Vader, in die naam van Jesus Christus van Nazareth.